Dag en welkom terug, dapper muis mammas en pappas en al my dapper muis maatjies. Ek is Juffrou Chriselle en vandag gaan ons weer 'n lekker liedjie doen in ons lessie sodat ons ons klankies kan oefen. Maar ek dra my masker en my skerm vandag om vir julle te wys ek gaan dit by die skool ook dra sodat ek keer dat ek nie kieme versprei nie en dat ander mense se kieme nie in my gesig kom nie. Maar vir vandag se lessie gaan ek dit afhaal sodat jy my mooi kan sien en hoor terwyl ons die liedjie en speletjie doen. Ek het besluit ons gaan sommer 'n liedjie wat ons almal ken gebruik om ons S klankie te oefen. So die S klankie is so s, s, soos 'n slangetjie maak. Ek het gedink dit gaan goed wees om vir julle te vertel dat die S klankie net binne in ons mond gebeur. In Afrikaans sê ons glad nie enige woordjies waar ons tong buite ons mond is nie. Daar is net Engelse woorde wat ons tongetjies buite ons mond is, soos three. Kyk, as ek three sê, dan sê ek th, dan raak my tong so aan my tande. Three, maar dis 'n Engelse woord en the en die th klankie in Engels sê ons alles met ons tong buite ons mond, laat dit aan ons tande raak. Maar in Afrikaans sê ons glad nie enige woorde met 'n klankie buite ons mond nie. So as ons die s klankie sê, sien julle s, dan is my tong binne my mond en hy gebeur hier bo in my verhemelte agter my tande. S. So, is julle reg vir die liedjie wat ons vandag gaan doen? Ek het vir julle 'n oulike swart skapie gemaak. So, as julle kan raai, gaan ons swart skaap sing. Ek gaan die liedjie gou-gou saam met julle sing sodat julle die woordjies kan hoor. Luister of jy kan hoor hoeveel s klankies daarin is, want as ons weer die liedjie gaan doen, dan gaan ek laat ons al die s klankies duidelik sê sodat ons dit kan oefen. OK, laat ons begin. Swart skaap, het jy baie wol? Ja baas, 3 sakke vol. Een vir die nooi en een vir die baas en een vir die seentjie wat so baie kan raas. OK. Kom ons kyk gou-gou waar is ons klankies. Ons het swart skaap, swart skaap, het jy baie wol? Ja baas, 3 sakke vol. Een vir die nooi en een vir die baas. Een vir die baba wat so baie kan raas. OK, nou gaan ons dit doen. Ek gaan elke keer as daar 'n klankie kom, gaan ek hierdie skaapie lig, sodat jy weet jy moet jou tongetjie regmaak om te sê. Swart skaap, swart skaap, het jy baie wol? Ja baas, 3 sakke vol. Een vir die nooi en een vir die baas en een vir die seentjie wat so baie kan raas. Kom ons doen dit gou-gou weer. Jy het nou mooi gehoor waar ons klankies is. Nou wil ek hê jy moet weer saam met my doen. Sê s, onthou met 'n binnemondjie. Ek wys glad nie my tong verby my tande nie. So s. Kom ek wys gou-gou vir jou klein bietjie nader. S. S. Sien julle? Ek sê my s klankie met 'n oop mond. Dit lyk amper asof ek vir jou glimlag. S. En dan druk ek my tong ook saam teen my verhemelte. So ons gaan gou-gou 'n laaste keer deur ons liedjie gaan en ek wil hê jy moet gou jou s klankies mooi saam met my sê. Swart skaap, het jy baie wol? Ja baas, 3 sakke vol. Een vir die nooi en een vir die baas en een vir die seentjie wat so baie kan raas. Ek wil graag hê julle moet hierdie rympie of hierdie liedjie by die huis doen, dan kyk jy of jy al die s klankies mooi binne in jou mond kan sê. Ek hoop julle het hierdie liedjie baie geniet. Ek sê tata vir die skapie. Ek sien julle volgende keer.